Baie welkom, dit is nou so lekker om vanochtend weer hier te kan wees en ons kan een vrouwe funksie hou. Ons het, dit voel soos jare laas, maar ons is hier by mekaar en is lekker en is een voorreg en ek is opgewonde. Ek het nou probeer, Johannes nou so oulik geraak met die slides en goed, so ek gaan nou vanochtend probeer om te klik. Ek hoop ek onthou om te klik, so ons kyk hoe werk het. So as ek te vinnig of te stadig gaan, verskoon, so blief, goed, so. Dan is baie welkom, en ons thema vir vanochtend is my story, of jou story. En ek wil vanochtend graag vir julle een story vertel, so. Een dag, baie lang gelede, was daar een prinses. As jy nou dreinare het, verbeel jou sy dreinare. Daar was een prinses. Die prinses het in een toring geblei. Weet nie hoekom nie, maar as dit in die toring blei nie, dan kan die story nie werk nie. So sy was in die toring. Sy het in die toring geblei. En die prinses het net een ander iemand gehad wat haar geselskap kon hou. En dit was haar hond. Is een cute hond, nou is my hond. Baie cute. So die hond was baie lief vir die prinses, en die prinses was baie lief vir die hond, en die hond sal na die prinses kyk met al drein oogjes, en van net vertel, die hond kom praat, vertel hoe oulik is sy, en hoe mooi is sy, en hoe fantastisch is sy, en die prinses het al die hond geglo, want ek meen die hond praat waarheid, het is onderjok nie, so sy het al geglo, so sy en die hond het lekker gesels. Die koning het besluit, hy wil een dans hou vir al die prinsesse wat oorals is. En so die aand het aangedreek, prinses was baie blij, want dit beteken natuurlijk, sy kry een nieuwe rok, sy kan haar laat doen, sy kry nieuwe skoene, sy kan haar nals laat doen, enig iemand uit daarvan. So sy was baie opgewonde. So is sy toe na die dans doen, en sy is aan die gang afgeloop het, hoor sy die vrolijke muziek, en sy hoor die stemme, en sy raak baie opgewonde, want sy was baie eensam in haar toring, en die deure gaan oop, en hier staat sy in die verskriklike mooi saal in, en sy is baie opgewonde. En so sy in die saal instap, stap sy verby een spieel. Dit is die eerste keer in haar lewe wat sy een spieel sien, en toe sy daar gaan staan, is dit die eerste keer dat sy haarself in hierdie spieel sien. En sy het gaan kyk vir haarself, en sy het begin rondkyk na die ander prinsesse, en sy weer gaan kyk na haarself, en weer gaan kyk na die ander prinsesse, en sy het begin hartseer ook, want as sy so kyk na die ander prinsesse, dan lyk sy nie val baie mooi nie. Sy lyk nie so mooi soos wat die hond gesê het, sy lyk nie. En sy het hartseer geraak, en jy kon het op haar gezicht sien, en die koning het het dadelik gesien, en hy het langs haar gaan staan, en hy wil natuurlijk weet, wat is fout, want hy wil hy allemaal om te goeie aand hee. En sy het vir hom gesê, maar as sy so kyk na die ander prinsesse hier om haar, dan is sy nie so mooi soos hulle nie. En dit is nie vir lekker nie. En hy sê, maar weet jy, ek wil met weer in hierdie spieel kyk. Ek wil met weer gaan kyk. Kyk nou weer, na hierdie keer, kyk jy met my oë na jou. En dit is baie belangrijk. Dit het baie lang gevat vir my, om in die spieel te kan kyk, en te kan sien wat die Here in my sien, en te kan kyk met die oë wat die Here na my kyk. En dit dring ons by die story. By my story en by jou story. En ek wil vanochtend graag kom, en ek wil jou kom bemoedig, en aanmoedig, en ek wil vir jou hoop gee met jou story en hoe om het te deel. So, as ek denk aan my story, dan is daar een specifieke woord wat baie opkom, en ek denk daar kan jylle saamstem, daar het jy dit ook al gebruik, en dit is hierdie woord. Hoekom? Dit is een woord wat ek baie gevra het, dit is een woord waar ek baie gewonder het, hoekom? Dit is baie keer een woord waar ek baie keer gehuil het, maar hoekom ek? Hoekom het dit met my gebeur? En ons allemaal het een story. Partij van ons stories begin as ons klein is. Partij van ons stories was een incident wat ook baie traumatisch was. Partij van ons stories begin ook eens later in ons leven. Maar ons elkeen het een story en dit het een impact op wie ek is en waar ek is.
En ek kan onthou my storie het begin toe ek klein was, toe ek in graad 1 was, en ek het baie van julle het al gehoor. In graad 1 kan ek so goed onthou, ek het gegaan en ek het elke aand gebid, want jy weet as jy anders lyk. Ek het elke aand gebid en vir die Here mooi gevra, Here, maak my ook net normaal. Ek wil lyk soos die ander kinders lyk. En ek het die oggend wakker geword, elke oggend, na die stoel toe gehardloop, en verwag, maar ek gaan normaal lyk. En dit was altyd dieselfde gesigie wat teruggestaar het na my toe. En ek vir jou kom vanmiddag, baie keer as ons op ons laagste punt is, dan kom hierdie hoekom baie uit en sterk uit en kan ons nie verstaan nie. Maar as jy pad te gaan stap en jy verstaan dat die Here het jou gemaak en die Here is jou vader en hy kyk met ander oë na jou, dan gaan die hoekom minder raak. En jy moet, ek wil vir jou kom vra, die hoekom moet jy gaan lê by die Here se voete. Gaan vat daai hoekom en sit dit by die Here se voete. Daai hoekom gaan nog 'n paar keer kom. Dit gaan nooit wegraak nie. Hy gaan nog opkom as jy moedeloos raak of as dinge moeilik is. Maar gaan sit dit by die Here se voete. Verstaan, dit is die Vader wat jou geskep het. Dit is die Vader wat jou gemaak het en gaan gee vir hom daai hoekom. In Korintiërs staan die volgende. In Korintiërs 13 vers 12 sê, nou kyk ons nog in 'n dowwe spieël en sien 'n raaiselagtige beeld, maar eendag sal ons alles sien soos dit werklik is. Let wel, soos dit werklik is. Nou ken ek net gedeeltelik, maar eendag sal ek ten volle ken, soos God my ten volle ken. Die Here verstaan hoekom, al verstaan ons nie hoekom nie. In Efesiërs 2 vers 10 staan dit so mooi, die Engelse weergawe is net baie mooier, wat sê, for we are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do. So die Here het 'n plan met jou story. So Jesus wat ek wil jy met weet, wat is jou TVA? Wat is jou plan van aksie? Ons doelgerigte mense en ons taakgeoriënteerde mense sal dit nou verstaan, want hulle hou van TVA's. Waar is Teresa? Hulle hou van plan van aksies. So, TVA, wat is my plan van aksie? Waarom is dit so? Hoekom is ek wie ek is? So, asseblief, moenie vashak by die hoekom nie. Moenie vashak by wat gebeur het of waartoe jy gaan nie. Sit dit by jou vader se voete neer en verstaan baie mooi, daar is 'n plan. Kan ons dit nie sien nie? Daar is 'n definitiewe plan vir jou lewe. Romeine 8 vers 28 sê dit so mooi. Ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom lief het, die wat volgens sy besluit geroep is. En dit is elkeen van julle. En hy gaan vir jou krag gee. Hy sal jou bron van krag wees. Jy moet net gewillig wees. So, partykeer word ons plat geslaan. En dan gaan ons vra hoekom. Partykeer gaan ons wonder waarom moes dit gebeur het. Maar ek wil hê, sodra jy daai woord vra, sodra jy begin wonder, onthou net, daar is 'n plan. Daar is 'n plan met jou storie. Jeremia 29 vers 11, dis een van my gunsteling dele, sê, die Here sê, en luister mooi wat sê die Here, ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here, voorspoed en nie teenspoed nie, ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting, hy wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting, en dis wat die Here vir jou sê, en ek wil jy moet dit onthou, en daar's 'n deel in die Bybel, ek gaan dit nou vir julle lees, verskriklike mooi deel, is ook een van my gunsteling dele, en dit is 'n deel wat my deurgetrek het deur baie moeilike tye. En ek gaan vir julle vra, julle moet daai deel gaan lees, en jy moet kan beaam en sê, ja, dit is so, wat hierdie skrywer sê, dit is van my, dit is die waarheid oor my, wat hierdie skrywer draad. En dis in Psalm 139, vers 14 tot 17. So ek wil hê, Danus, jy moet hierdie deel gaan lees en jy moet kan saamstem. Dit is waar van my. Dit sê die volgende. Ek wil u loof, want u het my op 'n wonderbaarlike wyse geskep. Wat u gedoen het, vervul my met verwondering.
Jy vir jouself kan kyk, jy moet na jou lewe kan kyk en verstaan. En vir jouself kan sê wat die Here gedoen het, wie ek is, is spesiaal. Dit weet ek seker. Geen deen van my was vir u verborgen toe ek gevorm is, waar niemand dit kon sien nie. Toe ek aan mekaar geweef is, diep in die moederskoot. U het my al gesien toe ek nog ongebore was. Al my lewensdae was in u boek opgeskrywe, nog voordat ek gebore is. Hoe wonderlik is u gedagtes vir my, o God. Hoe magtig is hulle allemaal. As ons die hoekom by die Here se voete kan neerleen, en ons kan verstaan, daar is 'n plan vir ons lewe, dan dat ons hierdie kan lees, en ons kan sê, ja Here, dit is so, daar gaan slegte dae kom, daar gaan goeie dae wees. Ons is vrouens, daar loop op en af, dan of hoe jy voel, wat dit van die maand is, maak saak nie. Maar die slegte dae, onthou, die Here het 'n plan, met jou lewe. Onthou dit asseblief. As ek vanoggend na my kyk, en ek weet al ons dames kan hier wees, en as ek na julle kyk, en ek kan by elkeen van julle gaan staan, dan sien ek mooi. Ek sien uniek. Ek sien perfek. Ek sien deelskoon. Dis wat ek in julle sien. Hoeveel te meer sien die Here nie meer in jou nie. Hy wat jou gemaak het, hy wat jou geskaap het, hy wat 'n plan vir jou het. Hoe sien hy jou dan nie net mooier as wat ek jou kan sien nie. So wat nou? Wat gaan ons nou doen? Ons weet as 'n plan, wat gaan ons doen? En hier is waar ek vir julle wil kom vra. Ek wil vir jou vra, jy moet begin praat. Jy moet begin deel. Wat in jou lewe gebeur het. Jy moet deel wat jou storie is. Die Here sê, as dit moeilik raak, gaan hy die volgende doen. Wat nou? Hy gaan volgens die volgende doen. Jesaja 40 vers 29 tot 31. Hy sê, hy gee die vermoeides krag. Hy versterk die wat nie meer kan nie. Selfs jong manne word moeg en raak afgemat. Selfs manne in hulle vleerstruikel en val. Maar die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Hulle vlieg met arendsvlerke, hulle hardloop en word nie moeg nie, hulle loop en raak nie afgemat nie. Die Here gaan vir jou krag gee. Jy moet nie bereid wees om jou storie te deel. Ons weet nie wat in iemand anders se lewe aangaan nie. Jy weet nie wat in die vrou langs jou se lewe aangaan nie. Jy weet nie waar sy is in haar lewe op die oomblik nie. Die mense met wie jy te doen het, jy weet nie waar hulle nou gaan nie. En hulle het dalk nie nodig om te hoor wat jy deurgegaan het. Dit kan hulle dalk bemoedig. As ek dink, ek het dalk 'n uiterlike stryd gehad. Ek dink aan my dogter, Lichelle het 'n innerlike stryd gehad, wat deur sy moes gegaan het. Maar ons kan nie bemoedig en aanmoedig as ons nie deel nie. So ek wil jou kom vra, deel jou storie. Dit is hoe ons mense gaan hoop gee. Dit is hoe ons mense nader gaan trek aan die Here. Dit is hoe ons ander dames gaan kan optel wat voel, hulle kan nie die volgende tree gee nie, want niemand weet hoe voel hulle, niemand verstaan nie. En ek wil ek om vra, asseblief, deel julle stories. Dra dit saam met julle, reik uit na die mense daar buite. Want hier is die rede. Matteus 9 vers 37 tot 38. Hy sê, Jesus sê sy disciples, die oes is groot, maar die arbeiders is min. Dit dan die Here aan wie die oes behoort, om arbeiders uit te stuur vir sy oes. Die Here het nodig dat ons moet praat. Die Here het nodig dat ons moet deel, sodat ons ander kan nader trek. Dat ons ander dames kan bemoedig en sê, jy is nie alleen nie. Ek verstaan precies hoe voel jy. Ek was ook daardeur. Ek wil hom mooi kom vra, kom saam met my, kom ons vat hande, kom ons werk saam en ons deel ons stories. Tot mense oor my pad gekom, wat met my gedeel het, waarin ek kon aanhak wat my gehelp het om deur goed te werk. Vir hulle sal ek verlore gewees, selfs net, ek denk aan Lichelle ook, daar is mense wat met haar gedeel het, wat haar kon help. En dis wat Winnen vanochtend so speciaal maak, as hy gaan sy story met ons kon deel, en ek kan julle nou sê, dit gaan vir ons hoop gee, en dit gaan ons kan moedig om te weet,
die Here is groot en die Here is in beheer en die Here het 'n doel met ons elkeen. Al voel jy jou storie is groot of klein, daar's 'n doel met elkeen van ons. En ons moet net ons gewillig wees om te gesels en te deel en ons hou by die Here se voete. Kom ons bid saam. Here, baie dankie. Dankie vir elke dame wat vanoggend hier sit. Dankie vir die voorreg dat ek hier mag staan en met hulle mag deel. Dankie vir daai voorreg, Here. En ek kom bid vir elkeen. Al kan ek hulle nie nou dadelik op die naam noem nie, vir elkeen wat hier is, vra ek, Here, wees hulle genadig, hou hulle vas, dat hulle sal weet hulle is geliefd. Hulle is pragtig en hulle is spesiaal. Here, dra hulle deur die tye wat hulle voel hulle kan nie verder en Here, help hulle dat hulle sal kan deel en so ook hulle liggies kan laat skyn vir die mense wat dit so nodig het. Dankie vir die oggend, dankie vir Winnen. Here, en dankie vir dit wat ons mag deel met mekaar en vir die geleentheid. Ag, Here, dankie dat U vir ons 'n Vader is, dat U vir ons 'n anker is en dat ons weet ons kan ten alle tye op U steun, Here. Amen.